Hartlike goeiemôre aan elke broer en suster in die Here Jesus Christus, al my vriende, al my vriendinne, familie. Ek groet julle in die naam bo alle name, ons broer en koning, verlosser en saligmaker, ons rolmodel koning Jesus Christus, en ons prys hom vir die absolute voorreg om deel van hierdie splinternuwe dag te wees. God skep nog steeds, hy is nog steeds besig met sy wonderwerke. Die son het gisteraand gesak, vanoggend kom hy weer op, en vandag is 'n splinternuwe dag. Gister is verby, jy sal dit nooit weer kan ervaar, beleef in jou lewe nie. En ja, ons kyk vooruit, ons kyk nie agtertoe nie. Natuurlik weet ons ook dat ons sal nooit 'n toekoms in die verlede vind nie, ons sal natuurlik 'n toekoms in die toekoms vind, en as ons natuurlik wil ons die regte pad ook stap, en ons wil die Here deel maak van die voorreg om saam met hom te stap elke dag van ons lewe, om natuurlik deel te maak van die besluite waarheen ons gaan. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir julle baie dankie sê vir die absolute voorreg en ondersteuning wat ek van almal kry, almal wat so af en toe inloer en belangstel hoe gaan dit en vir my bid en my ondersteun, en net daar is vir my in my gesin en familie wil ek net baie dankie sê. Ja, ons is in groot geestelike oorlog hier buitekant en Satan is natuurlik op sy agtervoete, en laat ek vir julle sê, hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brulie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Ons praat vandag oor 'n baie belangrike onderwerp wat die Here op my hart kom lê, en dit gaan nou oor wie jou ware vyand is. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Dit is vir die Here so verskriklik belangrik dat jy vandag sal mooi luister, en ek vertrou die Here, dat die Here jou hart ontvanklik sal maak, dat hy sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees en kunsmis en water sal gooi op daai saad wat vandag in jou hart val, en dat die Here natuurlik daai lande sal inoes as die saad ryp is. Voor ek begin wil ek vandag vir julle sê, ek het nou dag 'n vroutjie gekry wat al 'n hele lang ruk, 'n lang pad saam met my stap in die bediening, en sy het net 'n woord vir my gebring van vermaning, of wat sy ervaar en beleef in my bediening, in die werk wat ek doen. En sy het vir my gesê, partykeer as ek my leerstellings maak, daar's partykeer tye wat ek twee keer oor dieselfde ding praat en dit opnoem, en ek het dit natuurlik, ek vat enige vermaning, enige tig en waarskuwing vat ek altyd baie ernstig op, maak nie saak deur wie dit kom nie, en dat ek het dit ook voor die Here gaan lê, want daar's partykeer leerstellings wat ek regtig voorbereiding doen, wat ek uit my hart uit praat. Verstaan, daar's tye wat ek het, dit wat die Here vir my in gebed, dit wat die Here deur die week op my hart lê, maak ek notas van, juis met die doel en die rede dat ek nooit iets vergeet nie, weet, ek wil nie die leerstelling afsluit en dan het ek iets vergeet nie. En dan is daar ook leerstellings wat ek maak wat ek net uit my hart uit praat. Nou, ek verkies dit natuurlik die meeste, want as jy uit jou hart uit praat, dis waar ek God vertrou dat die Here natuurlik die boodskap hart en duidelik, dat hy deur sy Heilige Gees wat in my lewe die praatwerk bring, dat hy die harte aanraak volgens sy perfekte wil en tyd. En ek het ook vir die Here dit gaan lê, en ek het die Here ook gevra dat die Here my ook sal bystaan en help wat dit aanbetref. En ek wil vir almal wat geraak word daardeur, wat bietjie ongemak ervare beleef het, omdat ek soms miskien twee keer dieselfde dinge sê, of baie kere my leerstellings baie kere verwys na dieselfde goed oor en oor, en ek wil vandag vir jou sê, dit is ook baie duidelike boodskap van die Here af op my hart, dat jy luister miskien die vorige leerstelling het jy geluister, maar iemand anders te luister vir die eerste keer hierdie leerstelling wat ek tans maak, en dis hoekom het partykeer so belangrik is, as hy uitbeweeg, of het op WhatsApp is, of op die YouTube kanaal, of op Facebook, dat hy sal tref volgens die riglyne bepalings van God se woord. En ja, ons weet dat die Bybel dieselfde is, oor en oor en oor, dieselfde woord wat vir jare in die boeke opgeskryf is. En ons weet, as ons soms partykeer kerk toe ook gaan, baie van die liedere wat ons God loof, eer en prys en worship is, baie kere is daai woorde weer dieselfde liedjie oor en oor. En ek voel dit in my hart partykeer, weet ek wil ook nie te hard op myself wees nie. Dit is nie altyd 'n maklike werkie. Terwyl ons hierdie werk doen, word ons maar baie geestelik aangeval, en baie mense wat nie die geestelike aspek van ons geloof 100% verstaan
verstaan nie, sal nie regtig besef en weet wat ek daarmee bedoel nie, maar ek wil net vandag vir julle sê dat ek werk baie hard aan my verhouding met die Here om in geregtigheid en heiligheid te lewe en natuurlik ook in gehoorsaamheid op te tree. Ja, ek het ook maar swakhede in my, ek is ook foute, ek is nie 'n roubord nie, ek maak foute en ek wil vandag vir julle om verskoning vra en ek wil vir julle vra verskoon my as ek soms partykeer miskien 'n ding twee keer oor sê, dit is maar ook op die ingewing van die moment, maar baie kere praat ek uit my hart uit en dit is waar ek op my beste is, dit is waar ek geniet om te wees, want dan kom het uit die hart uit en die wyse wat ek hier, die skrif wat in my hart opgeleid, dit stof ons af en ek bring die woord soos ek het praat, ek geniet en nou hoeveel mense nou nie van het papier af te lees nie, maar ja, daar is partykeer leerstelling wat ek natuurlik voorbereiding doen. My liewe broer en suster, ek wil kom by ons onderwerp, wat vir die Here verskriklik vandag belangrik is. Ons allemaal stem saam dat hierdie 'n verskriklike moeilike jaar was, 'n jaar vol uitdagings en baie mense het hulle werk verloor, baie mense gaan kry verskriklik swaar en het op salarisse gesny. As ons kyk, dit het tot ons kinders ook geraak, dit raak ons kerke, dit raak ons geestelike leiers, ons families, ons kinders en waar ons ook al gaan, lyk 'n mens so ongemaklik met die maskers wat ons moet dra en ons moet regtig vandag eerlik met mekaar wees, dit is 'n baie ongemaklik makkelike situasie en dis 'n moeilike jaar vir elkeen van ons en ons weet dat baie van ons is gelukkig, ons het nie geliefdes verloor nie, maar reg oor die wêreld totaal en al het baie mense geliefdes verloor aan die dood, veral ouer mense en daarmee wil ek graag sympatiseer as ek ekskuus tog, ek vra verskoning, ek kry hom nie lekker, my tong wil kroop vandag. Maar ja, ek wil regtig dink aan daai mense vir julle sê ook dat die lewe is vol uitdagings hier buite en ons kan nooit kan ons hierdie koronavirus onderskat nie. Ons almal ken van moeilike omstandighede. Veral daai eerste 3 weke in lockdown was nie vir ons almal maklik nie. En op die einde van die dag, Satan gebruik ook partykeer sekere omstandighede om juist dit uit te byt en dit moeilik te maak, veral in huwelike en gesinslewe en die besighede, dit gaan baie moeilik hier buite. En ek wil vandag vir julle sê, julle sien hoe gaan dit tans ook hier buitekant, ek wil vir julle sê dat God is totaal en al in beheer. Ek dink almal van ons kan vandag hande vat en dit besef en weet dat hy dit deur en deur bewys, dat maak nie saak wie en wat jy is nie, wat jou wapentuig is nie, wie jy is, wat jou rang is, wat 'n velkleur jy is, wat 'n taal jy praat, maak nie saak waarvan af jy vandaan kom nie, dat voor God is ons gelyk en hy het die laaste sê, hy het dit om maar net deur en deur aan ons bewys. En ek wil vandag vir jou sê, dat jy wat nou vandag na my luister, dat jy absoluut sal dwaas wees, dwaas, totaal en al dwaas, om alles wat gebeur het net vanselfsprekend aanvaar en hoe sê hulle aan te gaan business as usual of hierdie tipe dinge om jou nie gebeur het nie. Dit is alles tekens van die tye waarin ons lewe en ek wil vandag vir jou sê, dit is eintlik skokkend as ons sien hoe liefdeloos die liefdeloosheid en die haat ervaar ek is nou erger as amper voor die lockdown en almal wil reg in eie hande neem en almal dink hulle is self God en almal wil God se werk doen. En ek wil vandag vir julle sê dat ons is baie dankbaar vandag om na hierdie voice note te kan luister en hierdie woord van wysheid te ontvang. Baie mense is dood, baie mense het geliefdes verloor aan die dood en baie van hulle het gedink hulle is in beheer. Baie van hulle het gedink hulle kan nog 'n paar jaar hulle lewe uit voorplan en dat môre is nog 'n dag en hulle het uitgestel en weet jy wat, hierdie koronavirus is sommer vals en dit kan jou absoluut niks doen nie en baie van hulle het hospitaal toe gegaan en nooit weer die lig gesien buite die hospitaal. Het ek vir jou sê, ek was self in vir 'n operasie. Dit is so onpersoonlik om in 'n hospitaal alleen in te stap. Jou geliefdes kan jy nie kom sien nie, hulle kan jy nie ondersteun nie, hulle kan nie saam met jou in en uit beweeg nie. Dit is so onpersoonlik. En dis hoekom ek vandag vir julle sê dat jy kan nie dit wat ons op ons pad ervaar en beleef het as selfsprekend aanvaar nie. Ons moet
kyk na die omstandighede om ons en ons moet sorg dat ons nie net geestelik, maar ook vleeslik, verstandelik en emosioneel ingestel is waarheen ons op pad is. Jy kan nie net alles agter jou los en net aanbeweeg, business as usual, maak of hierdie dinge nie gebeur het nie. Hier is 'n baie, baie groot waarskuwing, nie net vir Suid-Afrika nie, maar vir die hele wêreld. Dit het almal geraak. En dis hoekom dit so ernstig is om nie net aan te beweeg as ons sien hoe liefdeloos, as ons sien al die bekleierery onder mekaar, hierdie rassehaat, al hierdie wraak en haat en onvergewensindheid en leens wat oor hierdie land gespoeg word. Ons sien hoe roer die pot, verstaan jy, hoe kook die pot en hoe probeer elke persoon sy eie vendetta op mense afdwing en hoe stuur mense hierdie land, hoe ons kan sien hoe nie net vleeslik, maar hoe geestelik die vyand besig is, hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed te vernietig, en dis wat Satan wil hê, dis wat hy wil hê, ons moet mekaar vat, en ek wil vandag vir jou sê, dat ek het 'n absolute groot waarskuwing van die Here af ontvang, Sondag, dit is vandag wat ek die voice out maak, is maandag, ek het Sondag in my Bybelstudie, 'n verskriklike groot waarskuwing van die Here af ontvang, en 'n boodskap vir elkeen van ons wit, bruin en swart in hierdie land, man, vrou of kind, en ek gaan dit natuurlik later deel met julle in hierdie ek gaan dit later hierdie leerstellings en die vermaning wat ek ook al ontvang het, gaan ek met almal deel bietjie later in die leerstelling, maar ek wil jou uitnooi vandag en ek wil vir jou sê, weet jy wat, maak vir jou koppie koffie en of maak vir jou koppie tee, kry vir jou lekker koerank of 'n glas water en maak tyd vir jouself, luister, sit af jou selfoon, trek die handbrieke in jou lewe op, raak rustig, jy het nodig om na hierdie woorde wat ek vandag gaan praat te luister, baie belangrik, baie van die skrifte, baie van die woord het julle al miskien gehoor, maar dit is vir die Here belangrik, dat hierdie geleentheid weer eens op die tafel vir elkeen van julle gesit word, en dat ons stappie vir stappie, dit wat die Here vandag op my hart druk om na julle toe te bring, dat julle dit sal indrink in julle hart, en julle harte sal ontvanklik maak, oop sal maak om te ontvang wat binne julle hart gesaai word vandag, dit is verskriklik baie belangrike wysheid, insig wat ek met julle gaan deel vandag, en jy moet dit saam met jou vat, van hier af vorentoe, jy gaan dit verskriklik baie nodig hê, juist met die uitdagings wat op ons paaie geplaas word, nie net vleeslik, maar ook geestelik, wat ons platant in vlees uitgetaard word, uitgelok word, en laat geestelik val Satan aan, hy is op sy agtervoete, een skewe woord, een skewe optrede, kan baie groot implikasies op jou lewe hê, en dis hoekom ek vandag vir jou sê, die tyd van vinnig praat en optree is verby, dis hier waar ons nou met wysheid moet optree, en dink voor ons praat, dink voor ons optree, en laat ons ook die ware vyand sal sien, vir wie hy werklik is, dis verskriklik belang, die Here druk het so sterk op my hart, om dit die erns daarvan, vandag op jou hart neer te sit, moenie hierdie voice note afsit, dit is belangrik dat jy eendag sal deurluister, want ek het op die heel einde, het ek 'n baie kragtige vermaning en waarskuwing vir elkeen van julle, en natuurlik gaan ek verantwoordelikheid vat, vir dit wat ek sê, en julle sal ook hoor met my voorbereiding, en die Here dit baie sterk op my hart gedruk, en dit wat ek mos nou spreek, moet ek met die woord kan staaf en bevestig, en ek moet verantwoordelikheid kan vat, en vir al ons wat geestelike leiers is, as een blinde aan 'n blinde lei val, al toe in die sloot of in die gat, en ek moet ook verantwoordelikheid, dit wat ek op die tafel sit, gaan ek eendag voor Jesus Christus moet staaf en bevestig, en ek moet verantwoordelikheid vat, want as ek ander mense mislei het, gaan ek natuurlik pa staan daarvoor. Nou baie belangrik, weer eens druk die Here dit op my hart, Efesiërs 6:12 en dit met julle te deel, luister baie mooi, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Baie belangrik, vlees is die vel, jou vleis, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, so die probleem, die vyand is nie wit, bruin of swart mense nie, dit is die geestelike aspek. Nou baie belangrik, jou ware vyand is nie teen wit, bruin en swart mense, jou ware vyand is in gees, dit is verskriklik belangrik, onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en dit is, vertel jy dit, jou vyand is nou Satan en al sy bose magte, en jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe, jylle moet het verstaan, jy moet vandag nie melk drink in geloof, jy moet vleis eet in jou geloof, en as jy hierdie voice note vandag afsit, moet jy dit verder toe kan vat, voor en toe, en jy moet dit vir die rest van jou lewe op jou hart dra, tot jy eendag die tydelike met die ewigheid verhou, dit is verskriklik baie belangrike wysheid, jy gaan dit verskriklik baie nodig hê in die
die tyd wat kom, om met wysheid op te tree. Jy moet soos Jesus kan praat, skryf en optree, veral as jy 'n Christen kind van God is. Jy is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk en jy moet die lampe volmaak. Jy moet die lig laat skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Nou onthou, baie belangrik, jy glo in die Heilige Gees, kyk, die Heilige Gees sien jy, jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Alright, nou net soos hierdie woord, dis kom Satan ook na jou toe, jy kan hom nie sien nie. Nou baie belangrik, hoekom? Want jou geestesoog is toe, hy is in gees. Satan kan jou geestelik aanval en hy kan jou vleeslik aanval. Ekskuus tog, baie belangrik, so hy kan twee kanale volg om jou aan te val. Nou in gees, as hy jou aanval in gees, val hy jou emosies aan, en hy plaas die saad van sonde binne jou hart, hy mislei jou en hy verlei jou. Dis hoe Satan jou in gees aanval. Verstaan jy, jy kom voor 'n T-aansluiting, moet ek die sonde doen of moet ek dit doen nie? Moet ek my vrou verneek, ja of nee? Moet ek geld steel, ja of nee? Moet ek dwelms gebruik, ja of nee? Moet ek dronk word, ja of nee? Moet ek in die bordele stap, ja of nee? Moet ek die Sabbatdag onheilig, ja of nee? Moet ek homoseksualiteit beoefen, ja of nee? Moet ek rondslaap, ja of nee? Baie belangrik, hy sit daai saad in jou kop. En as jy daai saad natuurlik kos gee, gaan jy terugval, gaan jy val in sonde en hy gaan jou tot 'n val bring. Dit is outomaties gaan jy ook geestelike deure dan oopmaak vir Satan om deel van jou siel en gees te word. Baie belangrik. In vlees val jou deur mense aan. Baie mense wat my ken, wat saam met my pad stap, weet ek het dit al baie in my voice notes en my leerstelling sê, dis vir die Here vandag baie belangrik dat jy dit sal verstaan. My liewe broer en suster, baie mense val wit mense aan, baie mense val bruin mense aan, baie mense val swart mense aan en haat hulle en val hulle en slaan hulle en vloek hulle en beskinder hulle en tart hulle uit. Ons sien hoe gaan dit hier buite kan, veral in Suid-Afrika. En ek sê vandag vir jou, jy gaan die ware vyand moet identifiseer vir wie hy werklik is. In vlees val jou deur mense aan, alle mense, wit, bruin en swart, niemand is uitgesonder nie. 'N boom het die Here Jesus Christus ons kom leer, word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dan in 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie. En dis hoekom, dit wat ek sê, moet ek natuurlik met die woord kan staaf en bevestig. Dis wat die Here van my verwag. En die eerste skrif wat die Here vir my gee, ek gaan vir julle twee gee, is 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Luister mooi, drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, luister na die woord wat vandag na julle kant toe kom. Dis vir die Here verskriklik belangrik dat jy sal luister, dat jy sal verstaan wat hier gesê word. Luister mooi. Natuurlik, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in menslike liggaam. Dit is wat ek en jy is. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Alright, so julle wat julle vertroue in bomme en gewere en granate en messe en allerhande goeder stel, hier sê die Here, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God, wat vestings kan vernietig. Die vestings is natuurlik Satan en sy bose magte. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangene om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Verstaan jy, hier is baie dwaalleer, hier is baie mense wat mislei is en verlei is, wat deur Satan blind en doof gemaak word, wat natuurlik dwaalleer ook inbring. In die Bybel probeer mislei en verlei, probeer om jou te mislei en te verlei met 'n halwe waarheid, sodat hulle jou kan vashou en dat jy kan mislei word. Verstaan jy? En dit is hoe Satan ook baie regte oor baie van ons mense het. En dis hoekom dit so belangrik is. Ons grootste wapens in gees is natuurlik gebed en natuurlik om te vas en natuurlik om jou woord te ken. As jy jou wapenrusting aantrek, daai swaard wat jy aan het, jy kyk om in gees. As ek my wapenrusting aantrek in gees, staan ek daar met my swaard. Ek het mos my woord van waarheid, die swaard. En al wanneer daai swaard in die gees beweeg, as ek uit die Bybel uitspreek. En dis hoekom dit jou wapen is. Jou grootste wapen is om jou Bybel te ken en natuurlik gebed, want as jy jou oë toemaak, is jy direk gekoppel met die almagtige God, die skepper van hemel en aarde. Dis wonderlik, jy het 'n direkte kontak met hom. Jy luister na sy stem as jou kanale natuurlik oop is en natuurlik deur vas. Baie groot oorwinnings wat jy daardeur kry. So baie belangrik, ons wapens is nie in vlees nie,
maar in gees. Dit is baie, baie belangrik. Onthou, God het alles en almal geskape, en soos die Heilige Gees deur 'n mens kan manifesteer, wit, bruin en swart, so kan die Satan ook deur 'n mens manifesteer. En dis hoekom die Here vir jou kom leer, dat jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Ons hoor partykeer van boere wat werkers het, wat al 26, 30 jaar saam met die boer werk, en een dag gaan draai daai ou om, en hy vermoor die boer. Verstaan jy, dan sê die mense, maar hoe is dit moontlik? Hoe gebeur dit? Iemand wat jare pad saam met jou stap, ewe skielik draai so om, en hy vermoor iemand, of hy verkrag 'n vrou, of hy steel, of daai tipe dinge. Weet julle wat, dis alles die geestelike aspek. Onthou, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, so dit is in die geestelike aspek, dit is in die siel en gees, waar Satan natuurlik 'n reg het, en hy eis natuurlik regte op 'n persoon, tot die Here dit natuurlik toelaat, want die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie, en dis wat baie, baie belangrik is, die Here gee, verstaan, as ons, die Here kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. Die Here kan ons ook nie beskerm as ons buite ons gesag autoriteit optree, of wanneer ons self onder die Here se beskermings uitbeweeg nie. En dis wat baie, baie belangrik is, die Bybel is die woord, die riglyn en kompas vir jou lewe, en jy moet gehoorsaam wees. Die Bybel leer vir jou, wat is sonde, wat is nie sonde nie, wat is reg, wat is verkeerd in die oë van die Here. En as jy wegbeweeg van die woord van God af, gaan jy onder God se beskerming vlerk, onder sy simbreel uit, en Satan eis natuurlik regte op, en as hy regte van God af kry, kan hy jou natuurlik aanval. Verstaan jy wel, Satan kan absoluut niks doen as God hom nie toestemming gee nie. Dis hoekom baie keer as ons deur groot hewige geestelike aanvalle gaan, of die noodlot tref ons in vlees, moet ons teruggaan na die woord van God toe en hoor, waar kom hierdie dinge vandaan? Is dit beproewings of verdrukking waardeur ons gaan, of is daar geestelike deure in jou lewe op wat jy vir Satan die reg gegee het om jou aan te val, of deur jouself of jou bloedlyne kom? Dit is natuurlik, dit sal die Heilige Gees natuurlik aan ons openbaar. So baie, baie belangrik, onthou dat die woord sê ons wapens is nie teen vlees en bloed nie. Verstaan, jy kan nie, ons wapens wat ons gebruik is nie menslike wapens soos gewere, messe en bomme en granate en stokke en golfstokke en allerlei. Nee, jou wapens is in gees. Dit is wat vir die Here verskriklik baie belangrik is om dit te verstaan. Maar weet jy wat, Satan kan deur enige persoon wat 'n siel, gees en 'n vlees het, deur enige persoon, wit, bruin en swart, kan Satan natuurlik manifesteer. En dis hoekom die Here ook praat in sy woord in Openbaring 3 vers 15 en 16, dat jy kry 'n warm Christen, 'n koue Christen en 'n lou Christen. Verstaan jy? Dis hoekom die woord hart en duidelik is, as jy koud, as jy warm, as jy lou. Wat gaan hy doen as jy lou is? Wat gaan hy doen met jou as dit koud is? En dis hoekom die woord praat baie, baie hart en duidelik, en dis hoekom jy moet dit ook verstaan, want dit gaan oor wat in jou gees, uit jou gees uit manifesteer. Nou, baie, baie belangrik, nog 'n skrif woord, as ons kyk na hierdie prentjie hieronder, as jy kyk na die video, dit wat ek op die tafel neergesit sit dit, die wat vleeslik is, baie mense kyk dinge in vlees, maar ek kyk die dinge in gees, en hierdie prentjies hieronder verduidelik dit baie, baie belangrik, die verskil tussen vlees en gees. Dit is 'n absolute groot verskil, en dis waar Romeine 8 vers 5, wat die Here weer eens op my hart druk om vandag dit op die tafel vir julle te sit. Drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, drink hy koerank, geniet jou water, luister mooi, verstaan wat ek vandag vir jou sê, dis vir die Here belangrik, jy gaan dit toch baie, baie in jou lewe nodig hê, van hier af voor toe, baie belangrik. Kom, ek lees Romeine 8 vers 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Dit is wanneer jy wêrelds is. Verstaan jy, kyk alles wêreld. Verstaan jy, elke liewe wit ou of elke liewe bruin ou, elke swart ou is jou vyand. Verstaan jy, ons haat mekaar, ons vervloek mekaar, ons sê mekaar sleg, ons maak ons messe skerp om mekaar dood te steek, ons gaan skiet, ons doen skietoefeninge, want hierdie is ons vyand, wit, bruin en swart. Dit is, so as jy vleeslik is, bedink jy vleeslike dinge, so jy is in die wêreld in vasgetrek. Dit is wat hy skrif bedoel. Maar luister wat sê die woord. Maar die van ons wat geestelik is, geestelike dinge, verstaan jy? Nou, baie belangrik, as jy geestelik is, dan sien jy die vyand vir wie hy werklik is. En wie is die ware vyand tussen ons? Satan en sy bose magte. En dis hoekom jy kan na enige persoon kyk, 'n boom word aan sy vrugte geken. As hy vloek en hy drink en hy gebruik dwelms en hy verkrag en hy molesteer en betas, hy lewe in sonde soos voorhuwelikse seks of homoseksualiteit, hy heilig nie sy sabbatdag nie, hy steel, verstaan jy, hy is besig met bedrog, skelm geld onder die tafel deur, hy haat en vervloek en kan nie vergewe nie, wie's binne so 'n persoon, wie's binne hom?
Satan. Verstaan, dis jou rooi ligte, dit is jou tekens wat wys dat hierdie persoon wat voor jou staan, is definitief nie warm nie, hy is of lou, of hy is koud, en dan werk jy met daai persoon natuurlik deur die stem van die Heilige Gees wat jou gelei word, as die Here jou natuurlik opdrag gee, want die Here maak 'n persoon ontvanklik, en hy oortuig jou om deur die krag van die Heilige Gees. Dis verskriklik belangrik, jy moet hierdie geestelike aspek verstaan, as jy in die wêreld in vasgevang, as jy een van die persone wat alles wêrelds kyk, verstaan jy, en hierdie ene is konservatief, hierdie ene is liberaal, hierdie ene is wit, hierdie ene is swart, hierdie ene stink, hierdie ene ruik lekker, as jou vyand in vlees is, vlees, wit, brein of swart, wil ek vandag vir jy sê, jy is so diep in die wêreld vasgetrek, jy beding vleeslike dinge, maar as jy verstaan, dat jy, hoe die geestelike aspek van ons geloof, vooral as jy 'n Christen is, ek bedoel, as jy die geestelike, baie van ons Christene wat op my pad kom, hulle verstaan nie eers die geestelike aspek van ons geloof nie, verstaan jy, baie van hulle kan nie ander mense vergewe nie, verstaan jy, hulle kan nie ander mense vergewe, want hulle verstaan nie die geestelike aspek nie, wat Satan juist deur 'n oupa, of 'n pa, of 'n neef, of 'n oom, of 'n stiefbroer kom, en meisie kinders verkrag, of betas, of besteel, of doodmaak. Dis hoe Satan werk, hy kan deur enige persoon manifesteer, en op die einde van die dag, omdat jy die man beklei, nie die baal nie, as ek het so kan stel, kan baie mense nie, ander mense vergewe nie, net een voorbeeld daarvan is, byvoorbeeld, ons politieke leiers, as ons kyk na politiek, as ons kyk hoe haat mense vir meneer E.W. de Klerk, as ons sien hoe baie mense haat meneer Nelson Mandela, of jy dit vandag wil hoor, of dit jy wil hoor nie, ons God het daai persoon geskaap, of jy wil daarvan hou of nie, en die Here sê, as jy ander mense kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe, selfs 70 × 7, so as hy dan verkeerd is, en jy is reg, moet jy ons die Bybel kan uitleef, as ek reg, en dis hoekom, dis nie 'n kuns om in die kamer te sit met God 'n paar praatjies en allerhande beloftes en mooi praatjies te praat en dan uit te stap en te voel jy's Christelik. Jy weet jy waar kom die kuns vandaan? Om dit wat jy praat met die Here in jou kamer, dit wat jy lees, die Bybel wat jy lees, wat jy verstaan, kan uitvat deur jou hek en te gaan uitleef buite in die samelewing en 'n voorbeeld te stel as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Dis waar baie mense die pot ver mis sit. Hulle dien God met die mond en nie met die hart nie. Hulle hart is ver van God af en dis hoekom ons al hierdie verbitter en haat en onvergewensindheid en kwaad vir kwaad vir geld en al hierdie vervloeking en negativiteit en dood wat gespreek word uit mense uit, hoekom ons dit ervaar en beleef, ons sien al hierdie haat, ek bedoel, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor, ons kan sien, onder wit, brein en swart, wie is geesvervuld, wie tree op as die woord van God, en wie tree nie so op nie, want op die einde van die dag, as jy dan sê, jy is 'n Christen, wil ek het mos natuurlik in jou kan sien, verstaan jy, as jy mense vervloek en sleg sê of ander mense slaan of ander persone haat of met niemand oor die weg kan kom, het jy definitief nie vir Jesus in jou lewe nie, want die eerste gebod sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag, en die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste, jy moet jou medemens lief hê soos jouself, baie belangrik, onthou, ons vyand is in gees en nie in vlees nie. Dit is wat Jesus so groot maak en almagtig maak en wat hy vir ons kom doen het, die oorwinning aan die kruis wat hy oorwin het oor Satan en sy hele bose koninkryk. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Satan en sy hele bose koninkryk het verslaan. En onthou, natuurlik, God is in gees, ons moet God in gees aanbid. En net soos God in gees aanbid word, so is Satan daar. Dis 'n nuwe verbond, dis 'n nuwe draaipunt in ons geloof. En dis ook om, het gaan nie oor of jy wit, brein of swart is, die man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Noord-Soto, Zulu praat nie. Dit gaan oor, wat gaan in jou siel en gees aan? Dit is wat belangrik is. Maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak wie jy is nie, ek kyk wat in jou gees en jou hart aangaan, en dis baie, baie belangrik, dat hoe tree jy op, as jy wêrelds, is jou vyand wêrelds, verstaan jy, wit brein of swart mense, wat is jou wapens wat jy gebruik om jouself te beskerm, nee Koert, ek gebruik wapens, gewere, ek gebruik bomme, ek gebruik kragdrade, ek stel my vertroue in veiligheidsmaatskappye en verstaan jy wat ek probeer vir jou sê, dit waar jou wapens lê, dit is waar jou vertroue, jou geloof lê, is in die wapens, jou messe, jou swaarde, jou baseball bats, jou cricketkolwe, dit waar jou vertroue lê, waar die Here eintlik in werklikheid vir jou sê, maar luister, jou vyand is in gees en nie in vlees nie, en Satan kan jou natuurlik geestelik aanval en hy kan jou natuurlik vleeslik aanval, wat hy deur mense na jou toe kom, en dit is baie, baie belangrik om altyd te sorg dat jy met God 'n verhouding het en dat jy die ware vyand sal identifiseer vir wie hy ook al is. Jy moet
die geestelike aspek van ons geloof kan verstaan. Anders te drink jy melk in jou geloof en jy eet nie vleis in jou geloof nie. Dis 'n baie baie groot probleem. Nou, die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Nou luister baie mooi wat ek nou gaan sê. Daar's net een oorwinnaar in vleeslike oorlog. Vleeslike oorlog is realiteit. Dit wat jy sien hier buite, as wit en swart mekaar vat, of wit en bruin, of bruin en swart, as mense te mekaar beklei, dis wat ek nou bedoel, wit, bruin en swart, daar is net een oorwinnaar in 'n vleeslike oorlog, en sy naam is Satan, want dat hy gekry, God se skepingswerke maak mekaar dood, dit is wat Satan wil hê. Dis hoekom hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed te vernietig, hy wil hê mense moet reg in eie hande neem, hy wil hê mense moet mekaar doodskiet en vervloek en mekaar doodslaan en met messe doodsteek. Dis wat Satan wil hê. So baie baie belangrik in vleeslike oorlog met vleeslik wit, bruin en swart wat hulle mekaar met mekaar oorlog hê, is daar een naam wat die oorwinnaar is en sy naam is Satan. Baie baie belangrik, Satan en sy bose magte, want dan het hy gekry wat hy wil hê en dit is om God se skepingswerke te verwoes en te vernietig. Onthou, God het alles en almal geskaap, die see en alles daar aan die land en alles op die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskaap, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Israel, God van Dawid. Ons God het tot vir Satan en sy bose magte ook geskaap. Dit was hulle eie kees om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te handel. Dit was natuurlik hulle eie kees om nie onder God se gesag nie te buig. En Vader het vir Satan en sy bose magte uit die hemel uitgewerp, soos 'n bliksemstraat hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broers, susters, hulle is tussen ons. Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekker en om ons saam met hulle in die verderf te trek, en ons moet dit natuurlik nie toelaat nie, maar omdat ons geestelik blind en doof is, wat baie mense vleeslik alles kyk en nie geestelik nie, het Satan verskriklik baie geestelike regte oor ons mense. Ons mense is geestelik siek, ons land is geestelik siek, omdat mense alles kyk in vlees en nie in gees nie. Dis waar die groot, groot probleme lê. Nou, baie belangrik, daar is net een oorwinnaar in 'n geestelike oorlog, en sy naam is Jesus Christus. Die woord sê, ons is allemaal oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Vertaal jy, ons is in 'n wedloop, God se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek. Vir God is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar is een dag. En dit wat baie belangrik is, ons hoef nie teen Satan te beklei nie, ons hoef hom ook nie te gaan oorwin nie, want koning Jesus Christus het dit klaar aan die kruis gedoen. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. En ons vat daai woorde, ons maak dit deel van ons lewe en ons lewe dit uit hier na buite toe. En dit is baie baie belangrik. In geestelike oorlog is daar net een oorwinnaar en sy naam is Jesus Christus. Alright, God sal nooit sy eie skepingswerk gaan doodmaak. God is gees natuurlik, ons moet God in gees aanbid. En dit waar die verskil ingekom het met Jesus. Jesus het 'n nuwe verbond kom sluit. Deur sy bloed is die nuwe verbond beseël. Deur sy bloed. Hy is die lam wat vir ons geslag is. En dis hoekom die Here sê, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Baie, baie belangrik. So vir almal is daar vergifnis vir genade, of jy 'n rasis is, of jy 'n verkragter is, of jy pedofiel is, of jy 'n moordenaar is, of jy 'n dief is. Verstaan jy, wat jy ook al is, daar is vir jou genade. En dis hoekom dit belangrik is vir die Here. Daar vat die Here 'n man soos Paulus, wat in baie van ons oë, wat wêrelds kyk, die wapen, weet jy, moes hom doodgemaak of doodgeskiet of met die mes doodgesteek. Dis hoe baie van ons sou opgetree. Maak nie saak of hy wit, bruin of swart is nie. Maar die Here vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae, vir Paulus in handelinge verander hom tot voordeel van sy koninkryk. Ons almal weet dat Paulus het Stefanus se dood goed gekeer. Ek bedoel, hy die Christene vervolg, hulle laat toesluit, nê, en God vat 'n man soos Paulus, en binne 3 dae gaan maak hy hom een van die grootste apostels in die Bybel. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, die dag wanneer jy nie meer melk drink jy geloof, maar vleis eet in jy geloof, sal jy besef en weet, dat jou vyand is nie teen wit, bruin en swart nie, maar in gees. En baie belangrik, as 'n swart man jou aanval, of 'n wit man val jou aan, leer die woord, die riglyne wat ons van die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, die riglyne wat ons van die Christus ontvang het, is wat sê die woord, ons moet ons vyande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Dit is wat die Here, dit is wat die Christus Jesus ons kom leer het. Hoekom? Want Jesus Christus het geweet, daai persoon wat jou wil doodmaak of jou wil verkrag, wie is binne hom? Is Satan in hom of is Jesus binne hom?
Satan is in hom. Verstaan jy, dis hoekom Jesus ook aan die kruis, na hy gespoeg en geklap en teen die kruis vasgespijker is en vas met 'n doringkroon op sy kop geslaan is, gelaster is, wat hy nog steeds voor hy sy laaste asem uitgeblaas het, gebid het vir die Vader. Vader, vergewe al die mense wat voor my staan, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, want hulle almal was vasgevang in die bose mag van Satan natuurlik. Siel en gees, dit is, verstaan jy moet dit kan verstaan. En dis hoekom ek wil vandag vir jou sê, ek wil 'n groot waarskuwing aan jou rig. Luister mooi wat ek sê. Moenie teen die verkeerde vyand beklei nie. As jou vyand vandag wit, bruin of swart mense, wil ek vandag vir jou sê, jy beklei teen die verkeerde vyand. As jou wapens vandag, 'n geweer, 'n mes, 'n assegaai, 'n bom is, wat dit ook al is, as dit jou wapens is, wil ek vandag vir jou sê, jy beklei die verkeerde vyand. Maar as jou wapens vandag geestelik is, wat jy vas en bid vir jou regering, vir jou politieke leiers, as jy bid vir jou medemens, en in jou naaste, en jy bid vir die land, vir bekering, dat mense wat nog nie tot inkeer kom, tot bekering kom, as jy geestelik beklei, vas en bid en met liefde vermaan en die woord van God lees en skryf en bid oor land, wil ek vandag vir jou sê, jy is op die regte plek en jy beklei die regte vyand. So baie belangrik, moenie die verkeerde vyand beklei nie. Ons God het alles en almal geskape en as jy met my bord staan, wil ek vandag vir jou sê, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie. My God het alles en almal, elke korrelkie sand, elke drip water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daar bo. Ons God het alles geskape, tot vir Satan en sy bose magte ook. Hulle was in die hemel, hulle was engele gewees, hulle teen God in opstand kom. Hoekom? Omdat hy in opstand, hy wil self God gewees, hy wil vir God wys, hy is beter as hy. En weet jy wat? Jesus Christus het vir Satan en sy hele bose koninkryk aan die kruis totaal en al oorwin, aan die kruis het hy uitgeroep, dit is volbring, en dis ook om die woord hard en duidelik noem, gloe julle daar is net een God, die bose magte gloe ook, en hulle sidder van angs, Johannes 14 sê, daar is net een weg waarheid in lewe, en sy naam is Jesus Christus, niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie, baie belangrik, en daar story, daar is niks verder om te strei en te beklei nie, verstaan, jy kry die woord van waarheid, of jy dit gloe of nie, dit is waar oor het gaan. Ons kyk na geestelike blindheid. Die Here druk het sterk op my hart om hierdie 1, 2, 3, 4 skrifte vir julle te gee, dit vir julle te lees. Drink hy koppie koffie, hy koppie tee, drink lekker glas koerang water, raak net rustig, hou jou konsentrasie, luister baie, baie mooi. Geestelike blindheid, Johannes 9 vers 39 tot 41, toe sê Jesus, ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n besissing, sodat die wat nie sien nie, kan sien, en die wat sien, kan blind word. Party fariseer wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê, ons is mos nie blind nie. Jesus antwoord hulle, as julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het nie, maar nou sê julle, ons sien, daarom bly julle skuldig. Jy sien, baie kere doen die Here wonderwerke, en ons weet, alles is in gees. Verstaan, jy moet baie kere maak Satan jou blind en doof en jy sien nie die grootheid van God raak nie. Jy verstaan nie die geestelike aspek van ons geloof nie. En dit is wat Satan met baie baie van ons doen. Baie van ons is in sondes ingebore. Psalms 51 vers 7. Satan maak mense blind en doof sodat hulle die egte suiwer evangelie van Jesus Christus nie kan verstaan nie. Satan het geestelike ketels om baie mense wit, bruin en swart gedraai. En dis hoekom dit so belangrik is om te bid vir mekaar, Here vergewe hulle almal, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dis hoekom Satan misbruik mense as vestings om sy vuil werk te doen. Hier gee die Here nog skrif in my Handelinge 28 vers 25 tot 28, hoe waar is dit toch? Wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het. Hy het gesê, gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie. En kyk en kyk en tog niks sien nie. My liewe broer en sister, ek sien dit daagliks in my lewe. Ek preek en ek vermaan en ek tig en ek skryf briewe en sit voice notes en mense verstaan dit nie. Jy kan 50 keer met 'n persoon dieselfde ding oorsê en hy verstaan dit nie en dan gaat hy nou maar net aan met sy wêreldse optredes en vervloeking en sleg sê en beskinder en ons bou wapens en ons maak reg vir groot oorlog. Daai persone verstaan nie waarvan hulle praat nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp
Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek met 'n hoofletter hulle gesond maak. Julle moet dit nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Jy sien God se hand is uitgereik. Die riglyne van die woord is hard en duidelik: bekeer. Draai terug na die Here toe, maak oop julle ore, maak oop julle oë, maak oop julle verstand sodat julle verstaan wat hier gespreek word. Baie keer is die lewe so gejaag van die môre tot die aand. Julle lewe heeltemal verby God. Julle lees die Bybel, julle bid nie, julle verstaan nie die geestelike aspekte nie. Môre is jou vyand natuurlik in vlees. Jy vat jou wapens op, jy luister na mense en jy gaan skiet ander mense dood. En dis wat die woord ook sê in Jeremia 17:5. Daar is 'n vloek op elke wat na mense luister en nie na God nie. En dis baie, baie belangrik dat ons vir 'n slag sal gaan stil raak, rustig raak in onsself en begin die ware vyand sien vir wie hy werklik is. As jy geseend is vandag om te verstaan wat ek hier te verduidelik, prys die Here daarvoor en sorg dat jy op God se vlak beweeg en bid saam met my die aardbol aan die brand vas en bid vir die wat nog nie tot inkeer gekom het nie en sien die ware vyand vir wie hy is, want Satan is op sy agtervoete en hy byt elke geleentheid uit tot voordeel van sy koninkryk. Hy is baie besig hier buite. Ons sien hom wat hy besig is om te doen hier buite. Mag jy die Here nog 'n skrif 2 Korintiërs 4 vers 4. Hulle is die ongelowiges wie se verstand deur die god van hierdie wêreld verblind is. Dis Satan wat mense blind en doof maak sodat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Dis is alles geestelik. Verstaan jy as jy in sonde lewe, as jy in die duisternis, maar die lig is die lig wat Jesus Christus bring wat jou natuurlik verlos en vry maak. So baie van ons is verblind. Baie mense is verblind. Hulle verstand is afgedof deur die god van hierdie wêreld. Dit is die evangelie van die heerlikheid van Christus wat die beeld van God is. Jy sien, as in gees, as jy kyk na 'n persoon in gees, is dit of 'n duisternis, 'n donker wat in sy lewe is. Vertaai of die lig van God skyn uit sy lewe uit en daai lig verblind natuurlik die bose hier buite. Dis hoe jy kyk in geestelik. En dit wat die Here weer eens sê, baie van hulle, baie mense hier buite onder wit brein en swart se verstand is afgestof. Vertaai jy deur die god van hierdie wêreld is hulle verblind. En dis hoekom dit so belangrik is. Hier sê die Here in Johannes 4:24, God is gees. Jy kan hom nie sien nie, my liewe broer en suster. Jy wil graag hemel toe gaan. Dis alles in gees. God sit op sy troonstoel. Dit is alles in gees. As jy tot bekering kom, ontvang jy die Heilige Gees. Dit is alles in gees. Die engele is in gees. Die hemel is in gees. Die gees van God wat jy ontvang, die Heilige Gees is ook in gees. En net so kom Satan en sy bose magte ook. Hulle is alles in gees. Satan en sy bose magte, alles in gees. Die hel is in gees, alles. Dis hoekom die Here sê in Johannes 4:24, God is gees. En die wat hom aanbid, as jy een is wat God aanbid, moet jy weet, hy is in gees. En die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid. Baie, baie belangrik. Verstaan julle? Julle moet die geestelike aspek van ons geloof kan verstaan. Want God het alles. As jy vandag jou hand opsteek en sê, ek dien die God wat alles en almal geskaap het, dien jy dieselfde God as ek. Ja, daar's 'n lyn wat getrek word deur goddeloses en deur heiliges en verstaan jy die wat glo in Jesus Christus en wie nie. Maar dis waar die lyn getrek word. God noem vir ons in sy woord in Openbaring 3 vers 15 en 16 dat jy kry drie tipe mense. Jy kry mense wat warm is vir Christus Jesus. Dis goeie Christene wat nie hipokrisie is nie, wat die woord in opregtheid uitleef en 'n voorbeeld is vir die wêreld hier buite. Dan kry jy 'n lou Christen. Dit is hy wat vir God half aanbid, maar hy geniet ook die wêreld. So, dit is hulle wat natuurlik hierdie genade liefde leerstelling glo. Verstaan jy? Ons kan maar in sonde lewe. Jesus het klaar die prys vir ons betaal. Verstaan jy? Hulle glo die platante leuen, 'n halwe waarheid wat buite kan verkondig word. So, hulle lewe in sonde net omdat hulle glo in Jesus Christus gaan hulle hemel toe of dit is wat hulle glo. En ja, ek dink ek het al hard en duidelik daaroor gepraat. Jy moet breek met die sonde. Jy kan God nie, God haat sonde. Jy gaan God nie met sonde behaag nie. En dan kry jy koue mense. Dit is ateëste. Dit is mense wat in ander gelowe glo, mense wat net platant nie in Jesus Christus glo nie. Die woord is hard en duidelik in Johannes 3 vers 16 tot 21, as jy nie in Jesus glo nie, is jy outomaties klaar veroordeel. So, ons maak jou boei daaroor en ek gee nie daai skrif, ek draai om en ek loop. Dit is jou keus of jy vir Jesus wil aanbid of dien. Ek gaan nie in 'n bekleierery met jou betrokke raak nie. So ja, ek wil vandag vir jou sê, my gevolgtrekking uit alles wat ek nou vir jou gesê het, is die Satan misbruik mense
as vestings om al sy vuil werk op aarde te doen. Jy moet dit verstaan. Verstaan jy, die Heilige Gees is 'n geestelike krag wat wil deel wees van jou lewe. Maar soos die Heilige Gees in hierdie teenwoordigheid om jou is in hierdie wêreld, so is Satan ook daar, sy bose magte, hulle sy bose koninkryk en hy gebruik mense. Hier's baie mense wat in sonde vasgevang omdat hulle in sonde lewe omdat hulle nie die egte suiwer woord en waarheid in die kerke kry nie omdat hulle met 'n halwe waarheid bedien is baie mense aan sondes vasgevang. En ja, Satan misbruik hulle as vestings om al sy vuil werk op aarde te doen. Terwyl hulle in die mag van Satan vasgevang is, word hulle geestelik blind en doof gemaak. Ek sien dit elke dag in my lewe hoe blind en doof mense hier buite is en het Satan geestelike ketTINGS om hulle voete gedraai. Ek het dit nou aan julle verduidelik. Dis alles geestelik. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dis vir die Here baie belangrik dat jy dit sal inneem wat ek vandag vir jou gee. Dis baie baie belangrik. Dis hoekom die Here gee Johannes 8:34. Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Jy's 'n slaaf van Satan. Dit is so verskriklik belangrik dat jy die geestelike aspek van ons geloof sal verstaan en dit wat Jesus Christus op die tafel daar neergesit het. Hierdie skrif ook, Romeine 7:14-20. Hoor hierso, ek lees dit vir julle. Ons weet tog die wet is geestelik. Alraai, die wet is geestelik, maar ek is aards. En soos 'n slaaf aan die sonde verkoop. Ek begryp selfs nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, juis dit doen ek. Dat ek nie wil doen wat ek doen nie, beteken dat ek toegee dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde, dit is Satan, wat in my woon. Ek weet immer dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde, dit is Satan wat in my woon. Baie mense wil nie in sonde lewe nie, maar as jy weet sien dan lewe in sonde. Hulle idee is daar. Vertaai die gees is sterk, maar die vlees is swak. En dit is wat outomaties hier gebeur. Dis die sonde wat in 'n persoon woon, in die siel en gees. Satan wat regte het, wat 'n probleem, wat deur daai persoon wit brein en swart manifesteer. Vertaai, en dis hoekom dit baie belangrik is. Ekskuus tog, hier is maar alles geestelike aanvalle wat ek ervaar en beleef, terwyl ek hierdie leerstelling maak. As jy hierdie leerstelling in elk geval hoor, weet dat God se seën daaroor is, dat hy vir my opdrag gegee het om dit te plaas. Maar ja, ek wil vir jou sê, dat as Satan iemand gebruik om vrouens te verkrag of iemand te vermoor of iemand te besteel of te verdruk of meisiekinders te betas of kinders te betas of te molesteer of te ontvoer, verstaan, wie is binne daai persoon? Satan is in daai persoon. Nou baie baie belangrik, sien dit of hy wit brein of swart is, sien dit in gees. Jy gaan nie daai probleem met geweld uitsorteer nie. Ek sê dit weer, die Here in die hemel is my getuie, ek sê dit vandag vir jou. Jy gaan nie ekskuus tog, die probleem met geweld uitsorteer nie. Jy gaan nie die probleem met gewere en revolvers en bomme en handgranate uitsorteer, my liewe broer en suster. Jy gaan nie die probleem met vervloeking en sleg sê en negativiteit en dood en vervloeking en skinnery uitsorteer nie. Jy gaan nie die probleem met vervloeking uitsorteer en sleg sê nie. Nee, my liewe boetie en sissie, jy gaan die probleem net met gebed en vas uitsorteer. Dis baie baie belangrik. Jesus het vir ons kom leer, luister mooi. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Doen dit. Doen wat die Seun van God, die Christus, ons kom leer, die Messias. Hy is Immanuel, God by ons. Doen wat Jesus Christus jou geleer het. Ons God het alles en almal geskape. As jy enige persoon skiet, my liewe broer en suster, trap, slaan, vermoor, vervloek, beskinder of sleg sê, doen jy dit nie net aan die persoon self nie, maar ook aan God wat hom of haar geskape het. Het jy dit ingeneem? Het jy geluister wat ek vandag vir jou sê? Ons God as die skepper van hemel en aarde, moet dit nooit in jou hele lewe vergeet nie, my liewe broer en suster. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Gehoorsaam die Bybel en daar sal vrug en seën oor jou lewe wees. Kyk alles in gees en nie in vlees nie. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. Die wêreld is baie
die mekaar hier buite. Ek verstaan en ek weet dit hier buite. Ek sien hoe roer Satan die pot van geweld, haat en misdaad. Ons sien die politieke klimaat in ons land. Ons sien die vuur wat gestook word en vervloekings en dood en allerhande dreigemente. En ons sien wat hier buite. Ek is nie blind vir wat ek hier buite sien nie. Maar die wêreld is baie die mekaar hier buite en die mensdom is geestelik siek. Nie vleeslik nie. Hulle is ja, outomaties hulle vleeslik ook siek want hulle Satan manifesteer deur hulle. En dis ook wat ek sê, daai ras daai haat, daai dreigemente, daai vervloekings is alles tekens wie is binne daai persone. Wit brein of swart, wie is binne hulle? Satan is binne hulle. Hulle is geestelik siek. Jy moet die vyand kan sien vir wie hy werklik is. Die Satan is natuurlik kwaad, hy is op sy agtervoete en ja, die Satan is op sy agtervoete. Dit is nie nou die tyd vir dwaase optredes of uitsprake nie. Dink voor jy praat, dink voor jy optree, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil nie. Respekteer jou regering, hulle is daar deur God gestel en toegelaat. Dit is toegestaan, my liewe broer en suster, maar nog steeds of jy vir hulle gestem het of nie gestem het, of jy saam met hulle stem of nie, jy kan nie oor hulle koppe gaan nie. Dis die gesag wat bo ons geplaas het. Ons moet juist bid vir hulle, want Satan maak hulle ook blind en doof. Satan misbruik hulle as vestings om deur hulle te manifesteer. Vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie, maar ons roep jy hulp, en omdat Psalms 121 sê, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het. Gaan volg die riglyne van die woord, en gaan ons vrug en seën kry, definitief. Jy moet, as jy 'n Christen, as jy vandag jou hand opsteek, en jy sê ek is 'n Christen, wil ek sien hoe sit jy die Bybel in jou lewe neer. Jy kan nie God met die mond aanbid, en die met die hart, as jy ver van God af nie, dan lewe jy nie die Bybel uit nie, en dan is jy wat die woord die buite ons leer, dan is jy hypocrite, jy is 'n skynheilige. Verstaan, jou brood is aan albei kante gebotter. Ons het nie nou skynheilige Christene nou nodig nie. Ons het mense nodig wat met wysheid optree en luister wat die stem van die Heilige Gees sê. Baie, baie belangrik. Die Satan wil hê, jy moet jou eie kop volg. Baie belangrik. Die Satan wil hê, jy moet na jouself en na ander mense luister en nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dit is wat hy wil hê. Nooit kan jy omdraai en vir God sê, jy het nie geweet nie, ek het vandag met jou gepraat, jy hoor in, jy neem dit in wat ek vandag, die saadkorrel wat ek in jou hart sit. God kan jou nie beskerm as jy buite sy riglyne bepalings optree of lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag of autoriteit optree. God kan jou ook nie beskerm as jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Soos die Here vir Israel, luister mooi, soos die Here vir Israel, in tientalle oorloë en aanvalle bewaar en beskerm het, so sal die Here jou ook bewaar en beskerm as jy vir hom en sy woord respek en eerbied het. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Die Here sal jou bewaar en jou beskerm, maar dan moet jy respek hê vir sy woord, jy moet sy woord gehoorsaam en dit natuurlik uitleef. Verstaan jy? Israel het uit Egipte getrek, my liewe broer en suster, sonder om 'n wapen op te tel. Die Bybel is jou getuienis. Die Bybel is die getuieskrif van God se almag. Dis die getuienis van die Here wat ons aanbid, en die Bybel is daar. Dit is jou getuie, dit is jou, hoe kan ek sê, dit is jou manual. Verstaan jy? Dit is jou fondament, riglyn en kompas om natuurlik die ewige lewe te kan behaal. En dit is baie Israel het uit Egipte uit getrek sonder om 'n wapen op te tel. Doen jouself 'n guns, gaan lees bietjie ook 2 Kronieke 20, gaan kyk hoe het God vir Josafat hulle beskerm teen hulle aanvallers wat hulle wou doodmaak. God het daai hele vyand verslaan sonder dat Josafat hulle 'n wapen opgeneem het. Jy mag nie moord pleeg nie. Ek sê dit weer, die Here hoor wat ek vandag vir julle sê. Jy mag nie moord pleeg. Jy maak nie saak wat die reg daarvan is, hoe jy dit probeer goed praat, of het selfmoord is, of het genade dood is, of het enige moord is, jy mag nie moord pleeg, of het abortie is, maak nie saak nie, jy mag nie moord pleeg nie. Dit is God homself met wat sy vinger daar op die klippe geskryf het, jy mag nie moord pleeg nie. Jy wil nie 'n ander man se bloed op jou hande hê nie, of 'n kind se of 'n baba se lewe op jou hande, se bloed op jou hande hê nie. Jou vyand is in gees, nie in vlees nie. Die Here druk dit so sterk op my. Los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Staan sterk in jou geloof en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Wees gehoorsaam aan Jesus se woord, die Bybel. Wag vir die opdrag van die Heilige Gees. Hoor dit, die Here hoor, Here, jy hoor my, dat ek dit vir hierdie mense sê, vir elkeen wat vandag na my luister. Wag
vir die opdrag van die Heilige Gees. Moenie reg in eie hande gaan neem nie. Moenie jou ore uitleen. Hier's 'n hele paar mense wat dink hulle self God hier buite. Maak nie saak watter velkleure is of watter tale praat hier. Pas op vir daai mense. Hulle gaan hulle eie koppe volg en dat ek vir jou sê partykeer loop jy noord en God wil jou eintlik oos sien. As jy noord gaan, is dit jou eie keuse en besluit. En as jy tot 'n val kom, moet jy nie vra nie. Soek die aangesig van die Here op. Bekeer. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Dis nou die tyd. Moenie uitstel nie. God sal die res doen. Hy sit op die troonstoel. Hy het die scepter in die hand. Wat God ook al besluit, staan vas, my liewe broer en suster. As ons hemelse Vader spreek, dan sidder die hemelliggame hier buite. Moenie bang wees nie. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Bly gefokus. Moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Hy is God en hy is in alles in beheer. Die Here het vir ons, kyk net na hierdie koronavirus. Kyk hoe die Here hierdie hele wêreld, nie net Suid-Afrika, die hele wêreld toegemaak, tot stilstand gebring. En dit is een van die vele tekens wat die Here vir julle wys dat God is nog steeds in beheer. Vanaand slaap jy, môreoggend as jy jou oopmaak, kom die son weer op. Vanaand sak hy. Jy sien nie batterye, jy sien nie kragdrade daarna toe nie. Baie mense probeer alles wetenskaplik bewys. Baie mense ontken dit omdat hulle alles vleeslik kyk en nie geestelik. Hulle verstaan dit nie. Hulle verstaan nie dat geen verhouding met die Here. Hulle kan nie sy stem hoor nie. Dis hoekom hulle altyd met jou soos 'n dwaas sal redeneer en stry, want hulle het geen verhouding met die allerheilige God. Hoe wil jy in elk geval praat van iemand wat jy nie ken nie? Maar nou ja, hier is God se vermaning. Luister baie, baie mooi. Ek sluit af. Hier, die Here hoor my. Hier is God se vermaning en opdrag aan almal van ons, wit, bruin en swart, wat vandag na my luister. Hoor weer, ek gaan dit weer sê. Hier is God se vermaning en opdrag aan almal van ons, wit, bruin en swart in hierdie land Suid-Afrika wat vandag na my luister, wit, bruin en swart. Luister mooi wat ek sê. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou hier gaan plaas. 100% verantwoordelikheid. As dit nie van die Heilige Gees afkom nie, kan ons hemelse Vader my hele bediening maar toemaak. Ek gee vir die Here toestemming. God in die hemel, jy hoor my. Ek gee vir jou toestemming. As die woord wat ek nou gaan spreek, nie van u afkom nie, kan u my hierdie hele bediening van my toemaak in Jesus Christus naam. Ek gee vir u gesag en autoriteit om dit te doen. Ek gee toestemming. Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van my tong. Dit is hoe ek verantwoordelikheid vat vir die woord wat ek vandag op die tafel sit vir elkeen van julle wat luister na hierdie leerstelling, na hierdie waarskuwing. God is my getuie van dit wat ek nou hier gaan plaas. Die waarskuwing en opdrag is baie, baie hard en duidelik. Luister na elke woord wat gespreek word. Daar staan geskrywe, my liewe broers, sit voor ek sê wat dit is. Ek het die opdrag hard en duidelik gekry, dis vandag maandag, ek het dit sondag gekry, wat die Here hard en duidelik vir my sê, hierdie is die opdrag, hierdie is 'n waarskuwing, jy moet dit plaas, jy moet dit uitstuur, almal wat my ken, ek gee nie om wat jy is van my, of jy familielid is, en of jy vriende is, of jy, wat jy ook al van my is, luister na die woord vandag van die Here, ek vat volle verantwoordelikheid, die Here gee, Sefanja 2 vers 1 tot 3, gee die Here vir almal van ons, luister na die woord van God, ruk julle reg, onbeskaamde nasie, voordat die besluit voltrek word, voordat die dag kom en julle so skaf word voor die gloed van die toren van die Here, voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom, vra na die wil van die Here, ek sê weer, vra na die wil van die Here, alle nederiges in die land, almal wat doen wat die Here wil, streef na geregtigheid, na nederigheid. Miskien bly julle die straf gespaar op die dag van die toren van die Here. Die boodskap wat daaruit kom, dit is natuurlik 'n baie, baie groot waarskuwing vir almal van ons in hierdie land, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, maak nie saak wat taal jy praat nie. Hier is die boodskap, ruk julle reg voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here. Ek wens ek kan hierdie woorde 500 miljoen keer oor Suid-Afrika spreek, sodat elkeen van julle dit hard en duidelik hoor. Vra na die wil van die Here, nie na die wil van politieke partye en leiers en ikone en mense wat dink hulle self God hier buite nie. Nee, vra na die wil van die Here. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met die Here kontak maak. Jy moet in jou gees en jou hart met God kan
praat, dit is verskrikkelijk belangrijk, in jou gees, in jou hart praat jy met die Here. Jy moet, en as jy nie God se stem kan hoor, wat ek vandag vir jou sê, dan is daar 'n probleem. Alright, baie belangrik, streef na geregtigheid en na nederigheid. Verstaan jy, geseend is die vredemaker, want vir hulle is die koninkryk van God bedoel. Geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is. Verstaan jy, baie belangrik, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. My liewe broer en sister, as jy kyk na die omstandighede in ons land vandag, kyk na die omstandighede, kyk die aanslagte wat deur wit, brein en swart kom hier buite. Verstaan, as jy 'n battery vat van 'n kar en jy sit 'n plus en jy sit 'n minus teen mekaar, wat gebeur? Daai battery spaak, dit ontplof. Vertaai dit bring groot skade. En dit is outomaties wat Satan hier probeer doen. Die een klomp dink hulle is reg, die ander klomp dink hulle is reg. En daar waar hulle mekaar vat, Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad in hierdie land. En daar waar die manne mekaar vat, hy soek doodbloed te vernietig. En dis 100% wat hy soek. Hy soek die manne moet mekaar vat, hulle moet mekaar uitsorteer. Bloed moet loop. Dis wat hy wil soek. Dis wat hy soek. En weet jy wat, daar waar die manne mekaar vat, wit brein en swart. Dit is daar waar hy een kan gaan staan daar by die draad en hy lag julle almal uit. Veral as julle julleself Christene noem. Weet jy wat, as jy die Here nie ken nie, jy's 'n ateës en jy glo nie in Christendom nie en jy geniet die wêreld hier buite. Hier's baie mense wat die wêreld geniet. Jy kan regtig sien, hier's baie mense wat die wêreld geniet want hulle het nie 'n saak met God, met die wette, met die gebooie. Hulle het nie 'n saak met die woord van God nie. Hulle geniet die wêreld hier buite. Weet jy wat, hulle sal 9 dae 'n week werk. Hulle sal 10 dae 'n week partytjie hou en jols en kuier en geld maak en rondhoer en in stripklap sit en dwelms gebruik en weet jy wat, dronk drink en so gat hulle aan. Dis mense wat die wêreld geniet, my liewe broer en suster, en jy sal die verskil moet begin sien tussen wêreldse mense en hemelse mense. En ek sê vandag vir jou, sien die vyand vir wie hy werklik is. Jou vyand is in gees en nie in vlees nie. En sien vir Satan in die middel van Suid-Afrika, hoe roer hy daai pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed te vernietiging. Ons kan sien, ons almal op hulle tone. Ons sien ons almal op hulle tone. Almal word moeg vir alles. Almal wil reg in eie hande vat. Almal het al voor hoeveel grafte gestaan. Hoeveel van ons ken mense wat vermoor is? Hoeveel van ons ken meisiekinders wat abortus gehad of wat verkracht, molesteer of betast is? Weet julle in der werklikheid hoe siek ons land is? Ken julle al die afgodsdienste soos al die vrymessarye en broederbonders en roundtables en al die satanisme en die oproep van voorvadergeeste dat jy het julle idee hoe groot dit in ons land is. En dis wat ek vandag vir jou wil sê, terwyl jy daai roetes volg, wil ek vandag vir jou sê, waar is waar daar God in die hemel is, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 sê die Here, hy verafskies dit. Exodus 20, 2 tot 6, hy is 'n jaloerse God. En dis wat ek vandag vir jou wil sê, Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. Ek pleit vandag tot die Here wat vir my aanhoor vandag wat ek praat met julle, dat die Here julle ontvanklik sal maak. Julle sal oor tyd hierdie krag van die Heilige Gees, dat julle geestelik na hierdie wêreld sal begin kyk en nie vleeslik nie. My liewe broer en suster, dis so belangrik dat julle die Here sal gaan opsoek. Ek wil afsluit met hierdie volgende woorde: bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen. Doen self ondersoek. Gaan terug tekenbord toe. Kom terug op God se vlak. Moenie met jou plek in God se koninkryk dobbel nie. Weet, die woord sê die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin. Maar die pad na die verderf, na die hel toe is breed en baie mense gaan daardeur. Jy wil nie, die waarskuwings in die woord. Jesus het mos nie sy tyd kom mors nie. Hy het gespreek. Hy kom uit die hemel uit. Hy is die seun van God wat deur die maagd Maria gebore is. Hy kom praat. Hy die woorde kom neerlê en hy is op hemel toe opgevaar. Hy sit aan die regterhand van God en nooit, vir alles jy 'n Bybel het, gaan jy onderaan en sê, Here, maar ek het nie geweet nie, hy het gepraat, jy het gehoor, dit gaan oor, waar is God in jou lewe, sit hy op die troonstoel van jou hart, of het jy hom in die kas gaan bær, as jy geniet jy, as jy een van hierdie klomp wat die wêreld geniet hier buite, my liewe broers, as alles wat jy voor jou kyk hier buite, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie, verstaan, jou oë moet gefokus wees, op die dinge in die hemel, Jesus Christus op God se koninkryk, Kolossense 3 vers 2 tot 6, baie, baie belangrik, God haat sonde, nooit, maar nooit sal jy God met sonde behaag nie, die tyd is nou, luister wat ek vir julle sê, die tyd is nou, moenie verder uitstel nie, vir baie wat reeds dood is,
Was dit klaar of is dit klaar te laat? Moenie jy dieselfde fout maak nie. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Jy weet my liewe broer en suster, dis die hartseerste van alles. Ongelukkig lewe ons in 'n wêreld waar ons eers alles wil hê en dan wil ons die Here gaan opsoek. Dis hoekom daar soveel hartseer, seer en bitterheid en wraak hier buitekant het. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, die Satan het soveel geestelike regte oor ons land en ons mense. En ek sê vandag vir julle, soek die Here op, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Mag sy perfekte wil in ieder en elk van ons lewens geskied. Amen. 'N Mooie geseënde dag word vir almal toegewens. Dankie vir die voorreg om hierdie boodskap op die tafel vandag te sit. My liewe broer en suster, moenie net hierdie voice note afsit en aangaan business as usual nie. Kyk wat het om jou gebeur in hierdie jaar. Jy kan onmoontlik nie hierdie jaar miskyk en aangaan hier buite of niks gebeur het nie. Weet jy wat? Nooit kan die tekens van die tye is daar wat vir ons wys. Luister hierso, kry jou lewe reg. Weet jy wat? Moenie uitstel nie. Vanaand nog kan die Here jou kom haal en dan is jou lewe nie reg nie. Ons lewe in tye hier buite wat jou lewe binne sekondes verander kan word. En ek sê vandag vir jou, soek allereerst die koninkryk, soek die Here op, sorg dat jy met hom 'n verhouding, sorg dat jou hart reg is, sorg dat jy sy stem kan hoor, sorg dat jy weet die pad wat jy stap is die pad wat God van jou verwag. God se Heilige Gees praat uit twee monde uit nie. En ek sê vandag vir jou, wat daai woord wat ek vir jou sê, wag tot die stem van die Here, wag vir die Here, wag tot die Here, wag vir God, wag vir die opdrag van die Heilige Gees, wag, die Here gaan deurkom vir sy kinders, hy gaan vir ons oorwinning gee, nie omdat jy wit is nie, nie omdat jy Afrikaans praat nie, maar omdat jy jou hand opsteek, wit, bruin en swart, wat Jesus Christus as verlosser en saligmaker, as koning van hulle harte aanbid en dien. Ons het dit nie maklik nie, vir al die Christene. Ons het dit verskriklik moeilik hier buite. Ons word nie net vleeslik in hoeke vasgedryf nie, maar ook geestelik word ons baie baie aangeval hier buite. En ek wil vandag vir julle vra, staan sterk, bly gefokus, hou jou oë op die Here, volhard onvoorwaardelike gebed, maar sorg dat jy die regte vyand beklei, nie vleeslik nie, geestelik. Bid en gaan doen wat Jesus Christus vir ons almal kom leer. Bekeer, draai na die Here, gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om hierdie werk te doen. So kyk jy na jouself, moenie worry oor ander mense, sorg dat jy in plek kom, dat jou lewe reg. Jy het hierdie waarskuwing gehoor, Sefanja 2 vers 1 tot 3, jy kan eenvoudig nie van hier af soos 'n blinde mol rondhardloop nie. Soek die Here op, soek sy stem op, sorg dat jou lewe reg is, sorg dat hy op die troonstoel van jou hart sit. Dankie vir die wonderlike voorreg, mag almal geseend wees. Mag God se onbeperkte guns, seën en genade oor jou, jou gesin en familie spoel. Mag die Here jou oprig, jou versterk. Mag die Here die saad wat in jou hart geplant is, vol water en kunsmis gooi. Mag hy daai lande inoes, alles tot lof en eer van sy koninkryk. Hy voorsien my liewe broer en suster. Stap net uit en kyk op en sien hoe vlieg die voeltjies hier buitekant rond. Kyk net op. Jy sal hulle sien, daai voeltjie wat daar rondvlieg. Hulle saai nie, hulle oes nie, hulle maak nie 'n skure by mekaar nie, maar elke dag sorg God vir hulle. En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, sorg dat jy jou Here ken, sorg dat jy met hom kan praat, sorg dat jy bid, sorg dat jy jou dag reg begin, dat jy jou Bybel lees, maar die belangrikste van alles, sorg dat jy sy stem kan hoor binne jou gees, binne jou hart, dat jou lewe reg is. Bekeer, gaan, moenie net sondebelydenis doen nie, doen ook bevryding, laat jou geestelik en vleeslik suiwer. 2 Korintiërs 7 vers 1. Kom in elke afdeling van jou lewe gesuiwer, kom los van die regte en die ketting wat Satan oor jou vasgetrek het, sodat jy verlos en vry kan kom, dat die beloftes van God se woord oor jou lewe kan spoel, dat die bloed van die lam jou skoon was. Ja, die naam van Jesus is soos een groot toename, geen bose mag kan daarteen staan. En ek sê vandag vir julle, die Here se hand is uitgereik. Die Here ken ons harte, maar ons sal moet terugbeweeg en ons sal die ware vyand moet beklei. Terwyl jy vleeslik beklei, is jy soos 'n dwaas. Jy gaan jou moontlik in die gat wat Satan vir jou gegrou, die toue wat hy vir jou gespan het, jy gaan 100% daarin vasloop. Jy moet dit geestelik kyk, en die woord sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Dis baie belangrik. Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Die Here sê, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So ek weet nie van jou nie. Ek wil graag vergewe word vir alles wat ek ook in my lewe verkeerd gedoen het, maar al hoe dit gebeur is wanneer jy ander mense kan vergewe. My liewe broer en suster, julle ken my van geen kant af nie. Baie mense ken my, ja, maar daar's baie mense wat my nie ken nie. Ek was nie 'n ongeslypte diamant in my lewe nie. Ek was 'n stuk chakel gewees. Noem dit hier buite, ek het alles in my lewe gedoen. Maar weet jy wat?
dat 'n man soos Jesus Christus op my pad gekom toe ek 'n keuse moes gemaak het, kies ek God of gaan ek selfmoord pleeg? En hy het op my pad gekom en hy het my 'n geleentheid, 'n kans kom gee en ek het daai kans aangegryp en hy het my gered. En van daai tyd af werk ek vir hom, ek ken hom en ek het 'n verhouding met hom en ek weet hy is daar vir my, hy is lief vir my, gee om vir my, beskerm my, bewaar my, loop saam met my, hy is in en om my. En dis wat belangrik is, daai verhouding, daai wysheid, dit wat ek ervaar en beleef, wil ek natuurlik op jou kom afsmeer, en jy kan groei daaruit, maar jy kan God nooit met sonde behaag nie. Ek kan vandaar vir sê, terwyl jy in sonde lewe, moet jy nie vra as die pot vir jou warm word, en wanneer jou lewe uit mekaar uitval nie, maar sorg dat jy God se stem kan hoor, dat jy met 'n verhouding, daar waar jy deur beproewings en verdrukking gaan, sal Jesus Christus saam met jou gaan, maar wat lekker is, jy sal met hom kan praat, en hy gaan vir jou die leiding gee, wat jy nodig het om die pad te stap. Hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, en hy sal natuurlik sy seuns en dogters op aarde verheerlik, die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe, maar ons moet hom ook verheerlik deur ons geloof en gehoorsaam. Die woord sê wat help het ons noem hom Here, Here, en ons gehoorsaam nie sy woord nie. En baie belangrik, die woord sê wie hom minag, sal hy minag, maar wie hom eer, sal hy eer. Dit is absoluut so en ons prys hom daarvoor. Ek bid dat die Here jou dag sal seën, dat sy onbeperkte guns en genade oor jou lewe sal spoel. Hy is die lewendige, almagtige, allerheilige God. En ons gee vir hom al die lof en eer. Mag sy naam daardeur verheerlik word. Ek wil ook vir almal vra om te bid vir my te ondersteun, vir my te bid. As die Here dit op jou hart lê, regtig te bid vir my, vir die bediening. Ons gaan deur groot geestelike aanvalle hier buite en Satan probeer met alle mag en krag ons monde stil maak. Hier is soveel wysheid wat nog op my harte gelê word, wat nog moet uitgaan, wat nog moet geopenbaar word, maar dit sal 100% gebeur soos die Here vir my natuurlik die opdrag te gee. Mag die Here deur alles verheerlik word. Verstaan jy, gehoorsaamheid is natuurlik belangriker as offers. Ons prys sy heilige naam. Mag almal geseën wees. Dankie vir die voorreg. Ons gesels gou weer, hoor. Vriendelike groete, Kurt Jordaan. Amen.